Laat die kind uitstap op daardie stoep in Tweede Laan nommer 6. Laat hom op die rooi gepoleerde trappies gaan sit en tuur oor die werf. Laat hom na die hoenders en die groente en die leivore kyk. Laat hom die destydse sagte, hoëveldse son oor sy gelaat voel streel. Geborge. Hy behoort, sien. En dan, asof hy uit die stof uit opgestaan het, in eense warrelwind is die ou Boesman daar, ou Tatoon, Teto. En soos die wind begin sy stem draai om die hoeke van die huis en deur die takke van die appelkoos en om die kind se kaal voete op die werf. Hallo klein basie Ryk, en hoe voel die basie nou? Onthou jy nog die muurnes? Die een wat ek oopgespit het en die vleiende mure waarvan ons die vlerke afgetrek het voordat ons hulle geëet het. Ek het vir jou gesê dit gaan reën vanmiddag, want die mure het vlerke en hulle vlieg net een keer in hulle lewe en dis na die reën. En toe spit ek die nes oop en ons eet hulle by die hand vol. Soos grombootjie botter het jy gesê. Onthou jy my basie? En toe kom die reën. Onthou jy ander keer die sprinkane wat ons gevang en gebraai het, met sout op die vuur buite? Onthou jy basie? Klein basie, onthou jy wie jou geleer kyk het? Is jy nog 'n basie of het jy verander? 'n Groot baas geword? O, nou onthou ek. Jy was kamma nooit 'n basie nie. Jy was die een met die hart. Dis mos wat jy. Dit was mos jy, was dit nie? Ek kan nie onthou nie. My ore se binnekant te pla. Deur al die stofsuiers en lorries en taksies hoor ek 'n jakkals myle ver. Ek ruik uile. Eintlik maak dit nie saak wat jy was nie. Jy was in alle geval altyd een van die uitverkorenes, wit en slim en opwaarts mobiel, saam met jou tot die nasionale party behorende ouers. En selfs al weet jy dit maak dit fokol verskil in my situasie, want hier is ek vir ewig vasgevang, hier aan die Oostrand, vasgespijker teen 'n bottel spirits. Selfs my matras behoort aan die oumies. Soos jy is ek ook verslaaf, maar die verskil tussen my en jou is dat ek niemand het nie. Niemand om lief te hê nie, niemand om aan te klou nie. Die verflenterde oorblyfsels van my mense is nomades in die woestyne van die land en ek is 'n dronklap in Northmead. En jy? Fokbasie. Kyk hoe laai hulle die 40 voet container vol van jou goed, kaste en beddens en komberse en verwarmers. Jy's weer op pad, weer eens op pad, weg van hier af. Hier bestaan nie meer nie, my basie. Die snaar het gebreek. Hier is nie meer 'n lied nie. Lankal al nie meer nie. En kyk, jy het 'n vrou en 3 kinders en hulle roep na jou en jy kan sing. Jy is nie ek nie, kan nooit ek wees nie. En ek praat met jou basie. Ek praat met jou. Maar jy gaan nooit hoor soos ek wou hê jy moet hoor nie, want jy's 'n basie. Vir 'n basie om te wees, moet daar 'n ou Tatoon wees. Mense soos ek om basie se wêreld te bou. Iemand om vir basie basie te sê, in basie se boeke te huil. Ek sê nou vir jou klein baas, dis al wat ek sê.